Ik wil er iets vertellen van jullie bedrijf. Zie je wat jullie ook van doen? Hier is die waarheid en dit is de werkelijke waarheid. Op Montclair is een klein plekje. Sy bijnaam was Blink Piet. Piet van sy, die beste karre aan Montclair. Piet was al die jare, hy is een polisman, baie goed. Maar ek wil gewoon kortliks vertel Piet sy liefde vir die woestijn. Nou na jare, soos julle self weet, was CDM, was baas van die hele woestijn, want dan het ons al aankoming contracts gehad in die staat, wat jy nie hier mag aankom. Nou was het altyd een begeerte geweest van ons, die plekke te sien, want die hengelklap, ingevlieg van de beers, hulle kan op spelers broeken versvang, maar ons Piet hulle dan altyd daarmee verskoning gehad, is polisie om te kom, en daar was Gert Pinkie, en Sarah Dippena, het ek gedink, ons het vir hulle gesê, plan, maar onder hulle leiding het die ou Gryskop het hy die woestijn leerkeer. So, vanaf. En ek wil ook vir hom baie dankbaar sê vanavond. Rarig. Toe, maar so, na jare was het ons nou lekker geweest. Ons het allemaal skelm gejaag in die woestijn, terwyl die polisie daar was, ek vandag ook even vertel. Pouchos is sneeuwsbokken en toen lijkt vriendsprongen de stil. Vat man, kom die politie en zei volgende keer dat ik jullie arresteer. Maar ik vat nog maar die 4 sprongen op de markt. Ik vat nog maar die 4 sprongen. Maar hier kom ik uit van die straat. Zo het Piet die geleerdheid gehad, samen met Gert Pinkie, om ja, en nou samen dat dan kom ik daar. Hulle eerste hierdie my dorp is kom besoek. Maar Gert Pinkie is een baie bekende weer, maar so dat maak as my lang om ook gekeken, persoonlijk. En Gert kom by ons en is die eerste keer wat ek toe leer die woestijn. Toe gaan ons dan toe gaan sê vir die weermacht, dat as hier 'n inval kom, dan moet ons vars water kry. En ons wil gevaar beweer, maar ons commando moet kom vars water soek, vanavond is op by Silverijn. Goed, dit gereel, en daar trek ons, wat is het acquisition van die weermacht, hy skreeuw op in my trek. Maar nou, ons het dan Pinkie is so skits, maar dit is ongelooflik, want daar is een GPS al wat hy en saam in die dag gestraat, en wat is straat is. En so kom ons nou af, en ons kruid natuurlijk nou nie die vare water, en maar ons toer dan plek weer, maar net kom ek jou in die saal. Nou, niemand mag in die woestijn kom. Of CDM, of is die politie, en dan is het, nee, commando is het bevoorbeeld. Maar, ons moet ook nog aanklein. En ek sien die gap hier so, en ek kan nie van die man en ek krijg al die sien hier so. Ek wil woestijn kwijt. En ek werk nou waar ek kan beleggen, en hier is baie belangrijk. Ek kan beleggen, rijk maar, samen met ek sê hoe woestijn toe dat die woestijn ontwikkel is en nou aanvankelijk lekker en dan moet ek touw sit. Maar as jy nie, dis nou, as jy nou so werk is ons verdeel en ons gaan beleggen. Ek dink dat my loodvriend was ek gewoon wel af. So, right, hier krijg ek hier ons gaan. Maar onthou, toe kom ek as die GPS en ek bel die mense, hulle bring my GPS en ek wil Spencer baie en ek wil graag
Sylvia hier en ek druk op die ja, maar ek druk op die GPS. Ons gaan sprong op plak en ons ry. Sylvia. Maar dan maar ons gaan vat vir hom, gaan sprong op plak af en ons ry daar. Want ek wil nog die mense Sylvia. Ry daar in Burg in 'n doodsakker. Maar nou wil ek julle vertel, hy het altyd in sy hele lewe moes hy 'n sterk kar hê. Hy het hierdie hop op. Dis binnekop. Fort Veiland. Hy het hierdie hop op. Het hy gevat en hy het in hom 'n aksel masjien genoem. Sy naam was Oorlog. Hy die woestyn vlak gehad. Hierdie ene was so sien, hy nie vermeerder, maar Piet het vir hom meters aangebouw. Hy het vir hom meters aangebouw, seker 12 rye was op die linkerkant. Nou moet hulle vraag by hom, hy het vir hom aksel en Scania gekoop, maar onthou hy weet nie die Scania nie, hy hou sy oor by dit dan. Hy sê kan luister net, hierdie exhaust wat hulle hier achter. Dus wat ry jy maar nou ry jy nie ry jy om sy kant. Maar dan ry jy nie agter die lorry. Dis is Sarah vir hierdie. En hy sê later vir nie meer mooi so kom. Jy moet 'n bietjie vinniger ry. Hy sê vir man, maar ek weet ek kyk hierdie boek. Hy sê kom, ek sal hierdie linkerkant van hom sal ek dop. Hoe jy daar is. Wat is presies wat ek doen? Okay. Nou is hierdie trip gereël. Die trip was van aan. Maar ek sê vir die Piet, jy moet saam. Ons kan dit doen. En daar was het die aand ons gaan weg, ons gegaan. Ons het die padmat gekry, maar die Delsa en Marius nie. Ja, hulle moet saam gaan. So dan oor by my daag in die bank op. Ons het 'n eenparige besluit, ons gaan nou 10 weg, dan gaan ons dan maar. Want jy leef ons op hier. Ons het nou een permanent. Ja. Maar nou hy sê, hy sê, maar ek vertel nog op om te maar Pieter het ook nog nooit in sy lewe GPS van gehoor. Nee, hy gaan dan maar. Die mense op my wat Piet, die met my reggeld waar ek het. In elk geval, ja, oké. Nou sê van Marius en sy moeder, morgenoggend gaan ons op die GPS. Sal heel gelukkig die nacht, die kom hulle het vir ons op die dag gekry en toe is ons leer maar ek wil ook van my mense maar die beleggers wil ek nog van sy doen hele ander ek maar ja, hoor is op en ons gaan ry daar in 'n doodsakker en hierdie is die storie. Maar toe het hierdie ene 'n backdrop. Want oorlog kry toe 'n 4-silinder diesel engine. Met dan 'n backdrop. Wow, ja. En nou het toe verander sy naam van oorlog na vrede toe. Maar nou, ek is heeltemal vertroue, ek wil vir Koos Janker, ek is nou heeltemal vertroue, dat vrede is ons bek aan. Ja. Nou, ons gaan by Spangvlakte in, die PS sê die so, papa ons gaan ry na die moordzaak. Hoor jy so, ek weet nie dat ook weer daar was, jy vraag vir Piet. Hoor jy so, as jy loop op die sand, dan trap jy so goed soos jy die palletsvak nie. Want ons, met daar leeg ons spore, hoor jy so, 1,5 kilometer, hele dag. Hele dag.
ons kom nie, hoor jy so? Ja, hoor jy so, kom nie, dit val net vast, dit lê op die grond, dit gaan met vrede, hier kom hy met vrede. En weet nog aan daar, waarom ons so vast het, waar hy moet vrede dag. En ons slaap is 1,5 kilometer gaan. Maar dan is de dag achter ons nog niet. Hoe nooit wel niet, nooit alles niet. Samen dan zei Piet, dan moet het nog maar zeker omdraaien. Piet, dan is het 200, moet je ons nog maar. Ik zei, doe jullie altijd draaien. En daarom heb ik van afval, ik naar morgen, daar is vrede voelt. En daar ga ik het rijden. Oké, toen gaan we eigenlijk wat per om ons gaan in de. Toen reed ik nog zomaar recht in aan, wat het bij de hoofdplek was, dat is zomaar recht in aan. En zo vals in die aan slapen door het hernieuw, maar tussen ze heel te maken. Daarachter is het vreselijke antwoord gekomen, als ze sturen heel lang aan en toen druk ik het een wat vragen, het vreselijk bekleed. En die daar zitten maar is nog bij en die beleggen, dat is nog wel indruk. Maar kijk, want hulle wordt beloofd ons in mijn hand die sterren. Maar ik weet, jullie, ze liefde, hij wil niet in die bestaan. Hij wil, met iedere woord is het waarheid. Maar als het een vreselijke trap, en ik heb mijn schoonzin nog geleerd, en die tel je maag weer eens op, niet wat ons stappen. Het is aangestopt, dus het is die allemaal voor gedrukt en maken. Zo maagproblemen. Dan denk ik, dit is. Oké, Nicolai daar volgende morgen is het moeilijk. Maar hier bleef de hele zin voor het 6 van gesloten. Eén stoor. We vragen ons zelf, ons voor haar, is die potentiaal. Alles dan maar zo. En dat is weet ik. Zo slaat nog geen aantal bladeren van dood, dat het net. En ons is toen daar uit elkaar en toen ging het vrede en hij is een vak wat nou zegt. En die maken bitter gelukkig plat. En dan slapen bij Witbooi, Witbooi en daar wordt Piet zijn droom verwezen. En toen nam op de dag. Maar zit ik weer als de dag. Maar om een lang story te die man, dat is al wat hij voor gegeven. Waar is het zijn hele leven toegeleid aan? En ik wil niet uitleggen hoe jou zit en al die goed, ik weet wel ik dan rechts gedaan, maar op het einde van die dag heeft PW die recht gekregen van een man. Maar hier wil ik mijn hoed af. Nee. Dat is nog bijna makkelijk gezegd. De reactie krijgt. Dat is makkelijk. Dat is makkelijk. Alhoewel het bij zwaar was, maar ik heb plannen hier gemaakt. Toen kreeg ik de recht, maar nu moet ik presteren. En nu wil ik nou bij PW doen. En dat waren we gedaan. Maar dat zit dus in de mond. Dat is heel man, hij heeft die woestijn geklaard. Maar zijn groot geluk was, dat hij zeer zijn speer weer had. Wat die put onnaat. En zo wonderlijk is dat genade staan. Wat dankbaar. Maar, als hij niet die put geplant heeft, zou hij niks gebeuren. Weer. Zeker blijven. Met zeker nog. Wat ik van die kasten betreft. Dus, Piet, je moet nooit in je leven letterlijk spulletje uitdrukken. Verschaaf de dag uit je. Onthoud niet, die kunstenschappen is zo slim als we willen weer voorthouden. Piet, dat is onze wonderlijke met elkaar dan in deze schilder. En dat is baie dankbaar voor jou. En dank, Peter, je kan trots zijn dat je hier bent. Dank je voor Piet voor die plek gebracht. Ja, zo. Ja, dat is wel.